Hallo. Kan ek met meneer Callie Knoetze praat asseblief? Ja, dis hy wat praat. Môre meneer Knoetze, dis Brand Roux hierso van Rockbarat Sondagkoerant. Gaan dit goed? Goed, dankie self. Nee, baie goed, dankie. Ag, meneer Knoetze, ek het opdrag om net so 'n kort menslike storietjie te doen oor die voorval nou die aand op Betaal, jy weet. Ja, het jy nog nie genoeg gehad van daai dinge? Jy nie gelees nie hoe aan te staan nie. Ja, maar ons wil net graag 'n opvolg doen daaroor, jy verstaan, in verband met die voorval en so aan. Kan u net vir ons sê min of meer wat daar gebeur het, asseblief tog? Ons sal nie vir u in 'n swak lig stel nie. Ons wil die ding net heeltemal objektief 'n soort van rapporteer, jy weet. Reg, nee, okay, goed. Ek dink ek wil my sê ook maar nou sê, want ek het nou geswyg om daardie dikslagter 'n bietjie te beskerm en so aan vir daai dorpie. Maar ek dink ek wil my sê ook maar nou sê, jy weet. Vertel net vir my, wat het gebeur daar? Nee, die hele ding werk so. Jy weet, ons het gekom 'n pragtige aand, 'n fantastiese aand. Het jy baie gedrink? Nee, ek het wyn gedrink. Wat het jy gedrink? Wyn, ek weet nie, seker een of ander Kaapse wyn. Ek kan nie sê wat dit was nie. Ja. Maar in elk geval, toe gaan ons nou so hierdie kant toe, dan daardie kant toe. En Wat bedoel jy hierdie kant toe? Het julle toe al beklei? Nee, ons het nie beklei nie. Ons is toe binne in die dinges gewees, in die taal, daar gaan praat Leon Schuster, dan sing hy 'n paar van die mal liedjies van hom en so aan. En toe ons is nou heeltemal klaar en ons gaan toe uit. Nou ja, ek het saam met Leon Grabies vertel en so aan. Ja. En toe is ons nou terug na die meneer, wat is jou naam? Brand Roux, rapport. Brand. Ja. Jy gee om as ek vir jou Brand sê nie. Nee, sê vir my Brand asseblief. Jy gee nie om as ek sê vir my sommer Callie hier hoor. Baie dankie. En toe gaan ons terug en gesels en toe een van die blokmanne, die groot ouens, maar ek sal nou my sê soos ek sê, maar jy skryf nie soos ek sê nie, nee. Ja, Jy stel dit in 'n baie mooi lig. Ek sal dit in 'n opvoedkundige. Nee, en toe hierdie een dik, jy weet, ek sê toe vir ek staan en ek drink my wyn, ek staan toe so met my glas in my hand en hulle staan daar. Was u toe al gekletter teen daardie tyd? Nee, ek was nie gekletter nie, man. Luister op, ja, ek sê vir jou die storie. Jy hoef nie vir my te sê wat dit gaan nie hoor. Ja, ek jammer meneer Knoetze. Alright, anders dan kan jy gaan as ek telefoneer. Okay, ek sal nie weer nie, ja. Nou, right, toe staan ek daar en die een dik bus sê vir my daarso, ek sien jy syp nog net soos baie op soos op Mabatu. Man, en ek hou mos nie daarvan nie, man, en ek weet mos ek het nie gedrink daarvan nie. Maar het jy nie baie gedrink toe nie? Waar? Op daai stadium. Maar luister, ek wil nie in hoe sê 'n mens in history ingaan nie, want daai is iets van die verlede, man, dit is wat sommer nonsens. Maar op daai stadium het ek my wyn gedrink wat daar betref. Maar in elk geval, toe vat ek die man so hier so op sy arm en ek trek hom so nader en ek fluister so in sy oor. Ek wil nie elke moet hoor wat ek vir hom sê nie, jy weet. Maar wat het jy vir hom gesê? Maar ek sê toe vir hom, luister hier so jou, of so iets, ek miskien nie so vreeslik gevloekie, maar ek sê vir hom, luister, daai is history, dis iets wat verby is. Ja. Jy sê dit nooit in my lewe weer vir my nie. Het jy daai vloekwoord gebruik in sy oor? Ja, ek het miskien vir hom gesê, ek kan nie onthou nie. Nou kan ek jou kwoteer dat jy so gevloek het. Jy kan nie sê dat ek gesê het in die koerant nie. Okay, moet ek dit nie sê nie. Nee, jy sê, jy kan 'n kruisie daar maak of. Maar jy was nie dronk nie, nee. Nee. Kyk maar, as ek jou storie so kan vertel, dan kan jy mos vir jouself reken. Luister meneer, hoe lank werk jy al by die koerant? Nee, ek werk redelik lank, maar gaan maar aan, Callie. Ek is jammer, ek moet net die feite kry. Ja, maar jy soek die feite, maar jy praat mos daai kant, man. Nee, ek wil net graag die waarheid weet. Ek wil jou ook beskerm in die proses, jy sien. Jy beter. Ja, en toe? Jy beter. Nou ja, toe gryp hier 'n ander dik vent van die ander kant, een van daai butchers, daai slagters, jy weet. Ja. Hy gryp my toe hier my massage. As jy nie weet wat 'n massage is, my snor. Ja. Hy gryp my so en hy trek die ding so af, jy weet. En toe kyk, toe strip my, jy weet, en ek slaat. Ja. En ek tref hom, maar ongelukkig spat die hele oog, sny die oog sommer so van bo na onder oopgespat. Maar hy het my nooit raak geslaan nie om een. Ek het geen merkie nie, ek het geen sny nie. Sy hele lip was opgehewe en sy oog was stuk. Maar hy sê jy kon hom nie plat slaan nie, ek het met hom gepraat. Dit is waaroor ons die storie wil maak, want hy sê jou boks daar is verby en is maar goed so. Ag nee, maar kyk, sy sê vir hom, ek sê sy, as jy hom omslaan en hy lê andersom, gaan hy lyk of hy nog staan, want hy jy weet, hy is heeltemal rond. Jy kan nie sê waar sy bo en sy onder nie. Ja. Maar Callie, Maar ek wil net dit vir jou sê. Jy weet, hy praat sulke rot goed is met my. Dat 10 ouens moet hom vashou, maar nie het vergeet dat die 20 my vasgehou het, jy weet. Daar is nou al in die verlede gesê dat jy geneig is om moeilikheid te maak op sulke funksies. Nee, maar jou, op my skede het Vrydag aan dieselfde probleem gehad. Ouens wat ons boksers probeer dom mense maak en so aan. En dit is sommer nou, en dit is nou net, ek is moeg vir daai. Is jy van plan om op te volg? Om terug te gaan na hierdie blokman, Johnny is sy naam? Man, laat ek jou so stel, ek is nie lus om nou verder 'n vuil storie te maak omtrent jou saak nie, maar ek is lus om hier in my kar te klim. Ag, want ek is op pad Pongola toe. En dan gaan ek net daar by hom stop. Daar nou vir hom nou mooi sê, kom ek en hy gaan nou hier om die hoek, want niemand ons sien nie. Ons sê niks daar, maar ons is klaar met mekaar. Ons skud ons die blad, die mense maar kyk hoe lyk ons gesigte en goeders. Ja. Maar daai ou kan miskien vleis opchop en kap en tekeer gaan, maar boks kan hy nie nie. Nee, maar ons sê baie dankie vir die storie. Wat was die radiopersoonlikheid se aandeel? Het hy betrokke geraak? Nee, laat ek jou so sê, ou Leon is 'n groot maat van my, jy weet. Maar hy sê hy het niks gesien nie. Nou wonder ek waar het hy was. Want toe my hangertjie afval en my juwelier val af, my goedertjies, toe is hy die ou wat hulle optel. En hy sê hier is Lokali, hier is Lokali. Ek jou vertel, Leon Schuster probeer nog gesterf, want ek is lankal al een. Boks, Moeles is op sy bes. 1, 2, 3, jy's uit 5, 6. Breker van die bokskryt, gaan trein weer vanaand. Habas 5 sak hy af, jump toe en weer terug. 1000 push-ups agter die rug. Sy hero is Kali en hy shadow box soos Ali. Philip steek lamoer, hou sy spiere aan die roer. Op 'n rak, teen die dak, 'n boxing glove in brons gebak. Poster teen die deur, van die slyper Charlie weer. Breker van die bokskryt, breker van die bokskryt, breker van die bokskryt, wat die punchbag laat praat. Breker van die bokskryt, breker van die bokskryt, breker van die bokskryt, wat die punchbag laat praat. Eina, eina, oei, jorlorlei, jy's boe. Eina, eina, oei, jorlorlei, jy's boe. 3 titles aan 'n ry het hy as amateur gekry, tot breker toe besluit of 'n brood te gaan beklei. Uppercut aan linkerhak het hom toe gou 'n pro gemaak. Ranglys teen die muur van die WBA. Billy Potter het beloof, as jy nog net een neus oopkloof, fight jy voor July teen die champion Paraguay. En breker van die bokskryt soek 'n knock-out in one. En breker van die bokskryt as 'n bil van 'n man. Breker van die bokskryt, breker van die bokskryt, breker van die bokskryt, wat die punchbag laat praat. Breker van die bokskryt, breker van die bokskryt, breker van die bokskryt, wat die punchbag laat praat. Eina, eina, oei, jorlorlei, jy's boe. Eina, eina, oei, jorlorlei, jy's boe. Saterdag, middag, tot kort voor die klok se eerste slag, pomp hy sy spiere in die cloakroom waar hy wag. Sy Cherry en China, pa en ma en boetie Gys, hoop dat die TV tog hierdie fight gaan wys. Al die dames en die here hier vanaand in bymekaar, breker sing ook saam, ons vir jou Suid-Afrika. En breker van die bokskryt is 'n bil van 'n man. En breker van die bokskryt kry 'n knock-out in one. Breker van die bokskryt, breker van die bokskryt, breker van die bokskryt, wat die punchbag laat praat. Breker van die bokskryt, breker van die bokskryt, breker van die bokskryt, wat die punchbag laat praat. Eina, eina, oei, jorlorlei, jy's boe. Eina, eina, oei, jorlorlei, jy's boe. Op erm magnaat het die dollars hoor praat toe hy lees van die breker sensation. Kuwait, hoe sport isolation. Breker van die bokskryf, breker van die bokskryf, breker van die bokskryf, wat die punchbag laat praat. Breker van die bokskryf, breker van die bokskryf, breker van die bokskryf, wat die punchbag laat praat. O breker nooit geslaap, wat die punchbag laat praat. Lekker ou breker man. Vat nie jou cherry, dan gaan ek hier so 'n bietjie daar in Durban. Baie geluk ou breker. Many, many more knockouts hy. Daar is hy breker. Haal nou uit jou gum shield, is alles verby man. Daar is hy breker.